Goeiedag broers en susters. Leon Geel, die voorsitter van die kommissie van die 74ste Algemene Kerkvergadering. Ek deel graag met u die heerlike inisiatief van die nuutverkose kommissie. Ons is nou reeds in ons derde kommissievergadering sedert verkiesing en ons werk hard daaraan om die agendas sinvol deur te werk en uitvoering te gee aan die besluite van die kerk. Tydens ons beplanningsgeleentheid vroeg in 2026 het ons met mekaar dit ooreengekom. Ons is deeglik bewus van die werklikheid waarbinne die gemeentes kerk moet wees in hierdie tydsgleuf en die geleenthede en die uitdagings. In daardie proses wil die kommissie saam met die kerk oor die volgende 3 jaar 'n nuwe narratief skep dat ons positief praat oor die kerk. Ons bou saam is ons uitgangspunt. In die proses het ons begin om sedert die tweede vergadering van die kommissie reeds ringe en ringskommissies en predikante uit te nooi om met ons gesprek te kom voer en saam te deel en as dit ware te kuier oor die kerkwerk wat ons doen. Ons wil graag vir die ringe vra, vir die predikante, vir die kerkrade, kom ons bou saam met die klem wat ons altyd bly dra, roeping en bediening, die verkondiging van die woord van God. Die gesprekke wat ons voer, gee vir ons die geleentheid om mekaar te leer ken, mekaar te leer vertrou en in daardie proses, ook waar daar seer en hartseer is, saam te vertrou en saam te bou. Ons klem lê op kreatiewe groeigeleenthede. In ons kommissievergadering kom daar uiteraard ook ingewikkelde gesprekke. Ons doen dit met deernis, ons bly daarin opreg, ons bly in voeling en ons wil graag vir elke kollega, elke kerkraadslid, elke gemeente met wie ons en oor wie ons sou praat sê, ons doen dit in opregtheid in diens van die Here. Ons het 5 werksgroepe ingedeel tydens ons beplanningsgeleentheid aan die hand waarvan al die besluite van die Algemene Kerkvergadering uitgevoer word. Hierdie 5 werksgroepe is die werkgroep vir kerkwees, vir opleiding, toerusting en begeleiding, vir finansies en administrasie, strategie, kommunikasie en regssake en dan die 5de, die diakonaat. Hierdie sameroepers met hulle spanne doen deeglike werk, studiewerk, navraagwerk en ons wil dit alles doen sodat ons saam kan bou in die nuwe narratief. Dit is God se storie wat ons storie word en ons bou saam. Afsluitend wil ek oor die pad vorentoe praat van die kommissie met 'n positiewe ingesteldheid. Ons wil graag vertroue en verantwoordbaarheid in die kerk vestig en uitbou en uitdra. Ons wil eenheid en eensgesindheid dien. Ons wil graag evangeliewaardigheid bedien en met diensbaarheid ons opdrag uitvoer. En die laaste van ons pilare, ons wil die gesindheid van Christus as ons kernhouding uitdra. In daardie proses nou is elke predikant, kerkraadslid, lidmaat, gemeente, wees saam met ons positief oor die toekoms van die kerk. Dit is die Here se kerk. En die goeie werk wat hy in ons begin het, sal hy end uitvoer. Kom ons glo saam. Kom ons bid saam. Kom ons dien saam die Here. Groete vir u en seënwense. Ons bid vir mekaar. Ons weet die Here bly getrou. Groete.